Ons leef maar in 'n wêreld wat oorbehep is met voorkoms. Hoe dinge lyk, veral op sosiale media, watter beeld ons projekteer. Maar wat gebeur wanneer die storm kom, wanneer die druk opbou? Wat gebeur wanneer niemand kyk nie, by die huis of wanneer ons met vakansie is? Hoe ken die mense my wat my regtig ken? Jesus gebruik 'n kragtige beeld in Lukas 6 vers 43 tot 45. Hy praat eintlik baie reguit. Hy sê 'n goeie boom dra nie slegte vrugte nie en 'n slegte boom dra weer nie goeie vrugte nie, want elke boom word aan sy eie vrugte geken. Jy kan 'n vrugteboom in die winter dophou soveel as wat jy wil, maar jy sal nie enige vrugte sien nie. Maar kom lente, kom somer, dan vertel die vrugte die waarheid. Ek moet bieg, van ver af lyk die meeste bome vir my dieselfde. Eers wanneer ek baie naby kom, kan ek dit aan sy vrugte uitken. Jesus en die psalmdigter sê vir ons, ware blywende lewe vind ons nie in die blare nie, maar in die vrug. Dit gaan nie oor uiterlike vertoon nie, maar oor dit wat ander mense van ons ervaar, as het ware om ons vrugte te proe. Wanneer die maskers afgehaal is, mits hulle tussen al die blare vrugte kan kry, dan moet ons onsself ook eerlik afvra, hierdie vrugte wat ons dra of veronderstel is om te dra, voed dit ander mense? Word ander mense verryk deur jou en my lewe? In Psalm 112 vers 4 lees ons, die kind van God skyn in die duisternis as 'n lig vir die ander opregtes. Kinders van God is soos hy, genadig, barmhartig en regverdig. In die Lewende Bybel lees ek daar, vir 'n eerlike mens skyn daar selfs in die donker lig, omdat hy goed en simpatiek en eerlik is. Dit is die vrugte wat van binne na buite moet straal. Vra vandag vir jouself, watter vrugte sien mense regtig in my lewe groei? Moenie dink aan wat jy op sosiale media projekteer nie, maar aan wat die mense wat jou die beste ken van jou ervaar. Is daar werklike genade, barmhartigheid en geregtigheid wat uit jou hart vloei? Of is dit net 'n mooi voorkoms? Jesus help ons deur sy Heilige Gees om nuut te leef. Hy het betaal daarvoor. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U ons deur U Heilige Gees by ons wedergeboorte herskep het, splinternuut gemaak het. Dankie dat U ons as lote in U self die wingerdstok ingeënt het en dat ons nou in staat is om te kan vrugte dra. Help my om goeie en baie vrugte te dra. Help my dat ek vir die mense rondom my 'n lig sal wees wat skyn in die donker. Ek vra dit in U naam alleen. Amen.